Goeiemôre broers en susters, welkom by vanoggend se diens. Ook aan besoekers, julle is veral welkom vanoggend. Ek gaan nou geleentheid gee dat ons stil word vir 'n oomblik, dat ons onsself voorberei en ook die grootheid van die volgende tyd saam met God sal besef. Kom ons word stil. Amen. Kom ons staan en dan sing ons ons toetredelied, gesang 164, waarna julle kan bly staan vir die votum en die seëngroet. Kom ons staan. Thank you.
luister na die wil van God, soos ons dit lees in Romeine 12 vers 9 tot 21. Die liefde moet opreg wees. Verafskiet wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Staan vas in verdrukking. Volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers. Ja, seën hulle. Moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind teenoor mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederig is. Moenie eierwys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vier rooi van sonde. Wanneer ons met eerlikheid na ons lewe kyk, na ons gedagtes, woorde en dade, besef ons dat ons dikwels sukkel om die wil van God uit te leef. Ons uitdagings, dieptes en dale, ons hartseer, mure en selfsug, verhoed ons om te wees wie ons veronderstel is om te wees, volgelinge van Jesus, mense wat die lewe van Jesus naboots. Die wêreld probeer ons leer om vir onsself te leef, maar Jesus se voorbeeld leer ons om anders as die wêreld te wees, om vir mekaar te leef, om vir God te leef. Wanneer ons met eerlikheid voor God staan, moet ons al hierdie dinge erken, maar dan hoor ons iets wat bo ons begrip is, wat voel asof dit te goed is om waar te wees. Ons hoor van genade, ons hoor van vergifnis, ons hoor van redding. Ons hoor dit veral in Efesiërs 1 vers 7. Die bloed van Christus het gevloei en hy het gesterf. So het God ons vrygemaak en ons sondes vergewe. God was baie goed vir ons. Kom ons vra die Here om ons te help om uit dankbaarheid vir sy genade soos nuwe mense te leef. Kom ons sing Gesang 532 staande.
staan en dan bid ons saam. Ons almagtige Vader, ons staan vanoggend voor U in volkome afhanklikheid. U weet self dat ons nietig is, dat ons menslikheid ons swak maak, dat ons niks sonder U kan doen nie, dat ons niks is sonder U. Maar vanoggend hoor ons weer van genade, van liefde, van getrouwe, een God wat naby is, een God wat ons nie los nie. Heer, ons dankie vanoggend vir oneindige seën. Ons dankie vir 'n mooi dag. Ons dankie dat ons U lof kan besing, dat ons uit die woord kan lees, dat ons U gebed kan bid. Heer, as ons vanoggend uit Matteus lees, dan vra ons dat U dit vir ons sal oopbreek, dat U ons sal help verstaan, dat U dit laat inslag vind in ons harte, in ons denke, in ons wese. Heer, maar dat ons, as ons luister, ook sal hoor hoe dit in ons eie lewe van toepassing is. Heer, so dat as ons hier uitstap, ons sal onthou wat U vir ons sê. En ons sal onthou hoe U wil hê ons moet leef. Heer, ons vra dit alles omdat ons weet U luister. Amen. Kom ons staan net so en dan sê ons die geloofsbelijdenis saam met die kerk van alle eeue en die kerk oor die wêreld vanoggend. Kom ons sê dit hardop saam. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enig gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons die mense, en ter wille van saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, een mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag opstaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê, en in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo in een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Sit gerus. Op 15 maart vat Brenton Tarrant sy 5 gewere en ry na 2 moskeeën toe en begin skiet op mense wat besig is om te bid. Hy probeer om soveel as moontlik moslems dood te skiet in hulle plek van gebed.
Hy skiet op die ou einde 50 mense dood en beseer nog 50. Hy sê hy doen dit omdat die moslim vyand Christene doodmaak. Op opstandingssondag, 2 weke gelede, ontplof 5 bomme onder andere in 3 Christenkerke. Vol kerke, omdat mense saamgekom het om die opstanding van hulle Christus te vier. Die moslim ekstremiste vermoor 250 mense en beseer nog 500. Hulle sê hulle doen dit omdat Brenton op 15 maart moslims in hulle gebedsplek geteken het. Nou hierdie oog vir oog mentaliteit tussen Christene en moslims kom al vir jare. Reeds in die 11de eeuw na Christus het die Christene 'n kruistog gestuur om ten alle koste Jerusalem terug te wen uit die beheer van die moslems. Dit het veroorsaak dat die moslems weer na 'n klomp mense in die kruistog oorlede is, oorlog moes maak teen die Christene. In die 12de eeuw moet die Christene weer op 2 verskeie kere kruistogte stuur om Jerusalem terug te wen. En in hierdie tyd, in hierdie konflik, sterf daar net meer en meer mense. 3000 mense. In die 13de eeuw voer die Christene 'n 4de kruistog. En elke oorlog word net meer en meer bloedig. En kort daarna moes hulle maar net weer beheer oor die heilige stad oorgee. Dit werk nie. Hierdie manier van mekaar terugkry werk nie. Hoeveel keer moet dit voor ons oë afspeel voordat ons dit besef? 'N oog vir 'n oog laat die hele wêreld blind. Die haat tussen vyande veroorsaak 'n bose kringloop. Dis geen manier om te leef nie. En dis verseker nie die lewe wat God van ons vra nie. Hy spreek hierdie saak direk aan in sy bergpredikasie in Matteus 5 vanaf vers 43. Ek wil dit vir ons lees. Hierdie gedeelte volg dan op die gedeelte wat Hannes verlede week gelees het oor vergelding. Matteus 5 vanaf vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat vir julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat vir julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie? En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie? Wees julle dan volkome, soos julle hemelse Vader volmaak is. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat vir julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Nou as Jesus sê, julle het gehoor dat julle moet lief wees vir julle vyande of julle moet lief wees vir julle naastes en julle moet julle vyande haat, dan sê hy 'n sin wat nêrens anders in die Bybel staan nie. Ons kry in Levitikus 19 die voorskrifte wat God vir Moses gee om vir die volk te gee. En in hierdie voorskrifte in vers 18 staan daar, jy moet jou naaste lief hê. Punt. Die gedeelte wat sê en jou vyande haat is later bygevoeg. Die Jode bou hulle vyhandigheid regverdig. Hulle bou straf regverdig.
En dan begin hulle naderhand met soveel haat teenoor hulle vyande leef, asof dit die tweede deel is van hierdie sin. Asof die voorskrif wat God direk vir hulle gee in die woestyn sê, en jy moet jou vyande haat. Die Jode wou goddelike toestemming hê om hulle vyande te haat, wrokke te koester en nie met hulle vyande hoef te deel nie. Gelowiges het naderhand hierdie vyandskap nie eens meer weggesteek nie. In buitebybelse bronne van daardie tyd lees ons as die Romeine skryf oor die Jode, dat hulle ervaar as 'n nasie wat die ganse mensdom haat. Dis hoe hulle beskou is, dis hoe hulle ervaar is. God se volk word ervaar as 'n nasie wat almal anders haat. Is dit nie verskriklik nie? En dis kom Jesus dan kom en hy sê, dis nie God se hart nie. Julle verstaan dit verkeerd. God wil iets anders vir julle hê. God wil hê julle moet 'n ander pad stap. Die pad van liefde. Want die pad van vyandskap werk nie. Dit verswart jou binnekant, totdat daar niks van jou hart oor is nie. Daarom kom Jesus en in sy preek op die berg, kom gee hy die oorspronklike bedoeling van Jesus se voorskrifte in Levitikus. Sy manier van preek het mense egter uitgedaag. Dit het hulle ongemaklik laat voel, dit het hulle aanstoot gegee, maar hy het geweet, dit sou. Dit was die punt, dit moes aanstoot gee, dit moes hulle ongemaklik laat voel, want slegs as jy verby jou gemakzone gestrek word, slegs as jy tot die uiterste van jou nate gedruk word, kan jy groei. En al voel dit vir jou of jy in hierdie groeiproses gaan doodgaan, of dat dit wat Jesus van jou vra onmoontlik is, hoor ons dat as jy in 'n intieme verhouding met die Here is, as jy werk aan 'n verhouding tussen jou en God, gebeur iets. Dinge wat onmoontlik was, word moontlik. Dinge wat ondoenbaar gevoel het, word doenbaar. En daarom kom sê Jesus hierdie dinge wat onmoontlik klink, want hy weet dit is nie. Hy wil hê dis hoe sy disippels moet leef. Hy wil hê mense moet leef soos God wil hê hulle moet leef. En hy wil hê ons moet wil God se wil leef. Ons verwys na daardie laaste paar verse in Matteus 5 as die 6 teenstellinge. Want Jesus begin elke sin met, of elke vers met, julle het gehoor, maar ek sê vir julle. En hy kon draai so die Jode se verstaan van moord en egbreek en egskeiding en eed aflê en vergelding en vyandskap op sy kop. Hy sê, julle verstaan nie wat julle moet leef nie. En dis dan juist in die laaste teenstelling, waar die eerste 5 hulle hoogtepunt bereik. Dis juist in die 6de teenstelling, waar mense begin voel, dat Jesus dalk nou te ver gaan. Alles tot op hierdie punt was moeilik, maar logies vir die lewe van 'n kind van God. Maar nou raak dit 'n bietjie belaglik. Wees lief vir jou vyande en bid vir hulle. Is dit eers menslik moontlik? Nee. Die eerste Christene wat na Jesus geluister het, het verseker gesê nee. Want 'n klomp van hulle het, soos Hannes verlede week gesê het, vir hulle self gesê, Jesus sê dit, maar hy verstaan nie my unieke situasie nie.
Hy weet nie waar ek moet gaan. Ons redeneer ook so. As Jesus maar net geweet het waar ek al moes gaan, hoe vyande my al hanteer het, sou hy my nie gevra het om iets so moeilik te doen. Maar, hy verstaan beter as wat ons dink. Hy is self daardeur. Ons het 'n paar weke teruggehoor in lydenstyd. Hy is self gehaat en leed aangedoen. Hy is bespot, verwerp, doodgemaak. Dinge wat enige iemand vyandig sou maak. Dinge wat enige iemand se hart vol haat sou maak. Maar hy is anders. Hy bid vir hulle. Na die spykers, die spiese en die bloed, bid hy vir sy vyande. En hy sê, Here, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Hy bid dat hulle vergewe sal word, dat hulle genade sal ontvang vir hulle onkunde. Here, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Nou kan ons sê, hulle het presies geweet wat hulle doen, en hulle het aangehou daarmee. Maar dis nie wat Jesus in sy laaste woorde bedoel nie. Hy het gebid dat hulle God se hart sou leer ken. Dat hulle, omdat hulle God se hart nie ken nie, aanhou met waarmee hulle besig is. Dieselfde kan gesê word van ons vyandigheid. Ons en ons vyande weet baie keer baie goed waarmee ons besig is. Maar as ons nie God se hart ken nie, hou ons aan. Dis eers wanneer iemand God se hart ken, dat jy besef dat waarmee jy besig is, nie God se wil is nie. Nie God se hart is nie, en dan eers kan jy ophou. Daar is geen groter gebed as om te sê, Here, mag hulle u hart ken. Dis 'n seën gebed en op soveel plekke in die Bybel is dit wat Jesus vir ons sê. Seën hulle. Jesus het baie verskillende vyande gehad. Hy het persoonlike vyande gehad, die mense wat hom verraai het, die mense wat hom nie as God wou erken nie. Hy het politieke vyande gehad. Die Joodse leiers wat vanweë politieke redes hom wou weg hê. En hy het landsvyande gehad. Die Romeine wat sy lewe geneem het. En dit klink bekend want ons het ook vyande op verskillende areas van ons lewe. So Jesus kom sê niks in hierdie bergprediking wat nie op ons van toepassing is nie. Hy het geweet dat ons ook met hierdie dinge gaan sukkel en daarom gee hy vir ons hierdie riglyne. Hy vertel vir ons gelykenisse en hy gee vir ons voorbeelde sodat ons prakties kan weet hoe om hierdie voorskrifte te leef. Nou daar is baie ware stories. Ware verhale van mense wat het reg gekry het om in extreme gevalle hulle vyande te vergewe. Ons het nou die dag na Jolandi Koeltjie se verhaal geluister. 'N Gijselaar wat verniel is. Haar man verloor het. Wat in haar getuienis amper soos Jesus klink. Here, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Ons het by Hannes nou die dag gehoor van dominee Jan Frieter, wat aan die moordenaar van sy ma in die hof gesê het, ek vergewe jou. Ons hoor van verhale waar die Duitse konsentrasiekampe mense by die dood laat omdraai het, maar dat hierdie slagoffers het reg gekry het om te vergewe. Ongelooflike verhale. Inspirerende verhale. En ons baie sulke besonderse verhale, maar daar's ook alledaagse verhale.
In ons leven, dingen wat ons raak krijg elke dag. Dingen wat ook voor ons moeilijker is, als wat het klinkt. Maar in vergelijking met die ongelooflijke bronnen, klinkt het klein. Iemand wat oor die pad stap naar zijn buurman toe, in vrede maak, al parkeer sy gaste op jou mooi gras. Iemand wat nie vloek wanneer een ou voor jou inry of jou parkeerhuis steel, maar eerder glimlag. Ons het baie sulke verhale en ons kan lang bezig bly met verhale waar ons elke dag kies om iemand nie ons vijand te maak. Maar dan is daar ook verhale wat ons kan vertel waar ons kies om mense ons vijande te maak. So kom ons kyk een bietjie na ons lewe. Kom ons gooi hierdie vyandigheid en die haat en die selfsug van ons voor God oor. Kom ons vra 'n paar vrae. Wie is jou vyand? Dink vir 'n oomblik. Wie bestempel jy as jou vyand? Wie naby aan jou is jou vyand? En wie ver van jou af is jou vyand? Van wie hou jy net eenvoudig nie? Dalk by jou werk, in jou familie, in ons kerk, in ons land, in ons wêreld. Waarom is dit so? Waarom is hulle jou vyand? Het hulle jou leed aangedoen? Iets wat jou gesteel, jou bedrieg, jou verwerp, jou uitgebuit, jou verraai, jou verniel, of al hierdie dinge aan iemand naby aan jou gedoen? Het hulle iets vir jou gesê wat jou aanstoot gegee het, of waarom jy nie saamgestem het nie, of wat jou vies gemaak het? Of het iemand anders vir jou gesê dat hierdie persoon jou vyand moet wees, sonder dat jy regtig verstaan hoekom? En dan hoe tree jy teenoor jou vyande op? Hoe is jy in hulle teenwoordigheid? Hoe dink jy oor hulle? En hoe praat jy oor hulle? Wat onthou wat die hart van volle is, loop die mond van oor. Wat ons dink en wat ons voel en wat ons sê, word naderhand iets groots in ons binneste. Dit word naderhand iets swaar. En een ding wat klein begin het, word naderhand reusagtig groot. In plaas daarvan dat ons net vir oomblik terugstaan en sê, wat sê Jesus oor hierdie situasie? As selfs net een van hierdie vrae aan jou gekrap het, dan praat Jesus in Matteus met jou, met ons, verseker met elkeen van ons. Maar is dit braggies nie te veel gevra? Nee. Jesus draai nie doekies om nie. Jesus is baie, baie duidelik oor hierdie saak. Die teks gaan verder in vers 44. Daar staan, Julle Vader in die hemel, laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies, en hy laat reën oor die wat reg doen, en oor die wat verkeerd doen. As God dan geen onderskeid maak tussen ons nie, hoe kan ons dan net verseker is wees? Ons, ek en jy, was eens vyande van God. Ons lees dit in Romeine 5. Daar staan, toe ons nog sy vyande was, is ons deur die dood van sy seun met God versoen. As God ons, as sy vyande kan aanneem, en ons sy kinders maak, ons in so 'n noue verhouding met hom kan bring, dat er ons dit seker ook doen. En dit beteken nie dat ons hierdie fuzzy, liefdevolle verhouding met ons vyande hoef te hê nie. Dit beteken nie dat ons nie liefdeloos teenoor hulle optree nie. Van julle wat hier sit,
het al intense hartseer beleef as 'n volg van iemand anders. En hierdie opdrag van Jesus is verstaanbaar vir al mense vir julle. Maar die genadige God verwag nie van ons om ons seer te ignoreer. En hy verwag nie van ons om net vinnig te vergewe sodat dit oor en verby kom. God ken jou hart. En hy verstaan jou beter as wat jy dink. Vergifnis is 'n proses. Ons mag maar bid. Here, ek wil nie my vyand vergewe nie. Maar help my met my wil om te wil vergewe. En help my dan om so toe te werk. Dit is 'n proses om vir ons vyande te bid en die beste vir hulle te wil hê. En dis ook okay. God is geduldig. Jesus sluit die gedeelte af met wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Nou hierdie woord volmaak kan ons dalk afskrik. Ek weet dit het my afgeskrik want ons kan tog nie volmaak wees nie. Maar dit beteken iets anders. Dit beteken nie perfeksionisme nie. Dit beteken om met onverdeelde aandag, onverdeelde liefde op God te fokus. Hierdie woord volmaak beteken om ontevrede te wees met 'n halfpad geloof. 'n Geloof waar jy net die maklike voorskrifte gehoorsaam en die moeilikes uitlos. Die Griekse woord vir volmaak kan onder andere vertaal word met volwassenheid. Volmaaktheid beteken wegdraai van vyandigheid en haat. Dit beteken om volwasse te wees in hoe jy jou vyande hanteer. En ook in hoe jy die wil van God gehoorsaam. Ons sien dit by kleintjies. Kleintjies wat gebyt word of gestamp word, byt en stamp terug. 'n Tienerseun wat pouse geslaan word, draai selde die ander kant. Hy slaan terug. Volmaaktheid beteken om volwasse te wees in hoe jy optree as iemand iets teenoor jou doen. Jy kan nie sê jy is 'n volwasse gelowige as jy steeds onvolwasse dinge leef soos haat en vyandigheid doen. Jesus vereis van sy volgelinge om bo middelmatigheid uit te sy. Hy wil hê dat sy volk geteken word aan hulle liefde. Hy vra dieselfde van ons. Om die ander wang te draai. Want hy het gedoen. Dat ons volmaak sal wees soos hy. Maar dit gaan nie oor of ons volmaaktheid of volwassenheid bereik het of nie. Dit gaan oor of jy op pad is. Of jy so toe werk. Of jy wil. Maar sonder 'n verhouding met God gaan dit onmoontlik wees. Gaan jy dit nie regkry nie. Net God maak hierdie moeilike opdrag vir ons moontlik. Hoor die woorde van die pastoor van een van die kerke waar 'n bom ontplof het. Slegs een dag na die bomaanvalle. Hy sê, ons is seer gemaak, ons is ook kwaad, maar ons, die kerk, en elke familie wat deur hierdie tragedie geraak is, wil vir die moordenaar sê, ons is lief vir jou, en ons vergewe jou. En ons bid vir jou, Here vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Mag ons harte ook so lyk, vol liefde vir ons vyande, en mag ons bid, Here, laat hulle U wil ken. Amen. Kom ons sit net so, en dan bid ons almal saam die Onse Vader. Kom ons bid so.
Ons Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom, maar verlos ons van die bose. Aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in die ewigheid. Amen. Ons was voorheen God se vyande. Maar God se seun het gesterf sodat alles reg is tussen ons en God. God het vir Christus weer laat lewe. Nou is alles reg tussen God en ons. En daarom kan ons baie seker wees dat Christus ons sal red. Kom ons gaan lewe so. Kom ons sing ons wegsendingslied, gesang 523, julle kan daarvoor staan. Thank you.
afkondigings maak. Eerstens, baie welkom aan enige nuwe lidmate. As julle wil inskakel, is daar iemand in die agterste hoek van die saal om net al julle besonderhede te kry. Ons is baie, baie bly as julle hier by ons wil wees. Dan het ons ongelukkig slegte nuus gekry. Oom Salie Foster, is oom hier vandag? Ja. Hy het baie seer geval en hy het sy been seer gemaak, sy rug seer gemaak en sy neus op twee plekke gebreek. So, dink maar aan hom, stuur dalk 'n boodskapie, ons is baie lief vir en ek dink hy sal dit waardeer as julle hom ook in sy gebede hou. En dan is Tom Moody ook in die hospitaal. Hy het komplikasies met sy rug opgedien die week en ons sal in die week seker meer inligting daaroor kry, maar dink maar ook aan hom hierdie week. Dan baie geluk aan Charlene Swanepoel en Ralph Hoendram. Hulle het seker nou dieselfde van. Nee. hulle het gister getrou en dan het Tinus Botha en Monique van Tonder, Monique Botha, verlede naweek getrou.